Vriende, die woord van die Here is vir ons behoue gebly deur eeue heen. En op 'n vergadering toe die kerk in Nicea bymekaar gekom het, het al die kerkleiers bymekaar gekom nadat daar baie onduidelikheid was oor hoe moet ons die woord van God verstaan. En daar was baie ander boeke wat op die ouende op die tafel gekom het en hulle het by daai vergadering het hulle besluit om te sê ons gaan hierdie boek as deel van die Bybel sien en hierdie boek gaan ons nie sien as deel van die Bybel nie. Dis 'n goeie boek om te lees, maar dit ondersteun nie die groot boodskap van die Bybel nie. Onder leiding van die Heilige Gees het hulle toe gesê dat hierdie is die kanon. Sorry vir die groot woord, maar kanon beteken dit is die woord van God. Hierin van die eerste tot die laaste bladsy kan jy die karakter van God leer ken, jy kan agterkom hoe hy dink, jy kan agterkom wat hy van ons vra en jy kan weet hoe om 'n lewe saam met hom te hê as jy hierdie boek lees. Die boeke wat hulle nie daarin gesit het nie, het hulle gesê, hierdie boeke ondersteun nie hierdie boodskap nie. Daar is 'n ander boodskap wat agter dit alles lê. Partykeer gaan dit nie regtig oor God nie, maar dit gaan eerder oor die skrywer, dit gaan oor die wonderwerke en hoe mense verheerlik word. Daarom sê ons, daai boeke gaan ons liewer nie deel hê van die Bybel nie. Want die Bybel gaan nie oor mense nie, die Bybel gaan oor God en oor God se verhouding met mense. Lees die ander as jy wil. Maar hierdie is die belangrike kernboodskap wat ons moet weet. Hierdie Bybel het deur die eeue heen vir ons bewaar gebly, terwyl baie mense dit probeer vernietig het. Baie mense dit bevraagteken, baie mense dit probeer verander. Maar ons weet, hierin is lewe saam met God opgeteken. En daarom lees ons dit binne in hierdie boek, binne in hierdie groot boek van eintlik 66 boeke, wat ons dan nou die Bybel noem, met 'n klomp verskillende skrywers, het ons 'n gedeelte opgeteken waarin Jesus self toe hy mens geword het, kom praat het, om te sê, dit is hoe God dink. En hy spel dit vir ons baie mooi uit, en daarom gaan ons 'n gedeelte vandag uit Matteus 6 lees, vanaf die 14de vers 14 en 15, en dan nog 'n gedeelte in Matteus 18. Matteus 6 vers 14. As julle die mense vergewe wat teen julle oortree, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle weier om die mense te vergewe, sal julle Vader julle ook nie julle oortredinge vergewe nie. En dan lees ons uit Matteus 18 vanaf vers 21. Daarop kom vra Petrus hom, Here, hoeveel maal moet ek 'n medegelowige vergewe wat iets verkeerd teen my gedoen het? Selfs tot 7 maal toe? Nee, verseker Jesus hom, nie tot 7 maal toe nie, maar 70 maal 7 toe. Om hierdie rede kan God se koninkryksheerskappy vergelyk word met 'n koning wat besluit het om na te gaan wat sy amptenare hom skuld. Skaars het die ondersoek begin of een word na hom toe gebring wat hom miljoene rande skuld. Toe hy dit nie kon bybring nie, gee die koning opdrag dat hy, sy vrou en sy kinders en al sy besittings verkoop moet word om sy skuld te betaal. Hy val toe voor die koning neer en smeek hom, gee my kans, ek sal alles aan u terugbetaal. Daarop het die koning hom innig jammer gekry, hy het hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe die amptenaar daarvandaan weggaan, loop hy egter een van die mede-amptenare raak wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy gryp hom toe aan die keel en sê, betaal jou skuld. Sy mede-amptenaar val toe voor hom neer en smeek hom, gee my kans, ek sal alles aan u terugbetaal. Maar daarvan wou sy skuldeiser nie hoor nie. Hy is daar weg en het hom in die tronk laat gooi, waar hy sou moes bly, totdat hy al sy skuld afbetaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle uitermate ontsteld. Hulle het alles wat gebeur het toe aan die koning gaan vertel, en daarop het die koning daardie man laat roep en vir hom gesê, jou elendige vent, toe jy my gesoebat het, het ek vir jou al jou skuld afgeskryf. Maar moes jy jou nie ook oor jou mede-amptenaar ontferm het, soos ek my oor jou ontferm het nie? Woedend het die koning hom toe oorgegee aan die folteraars, om elke sent uit hom te pers, totdat hy al sy skuld betaal het. So sal my hemelse Vader ook met julle maak,
as julle weier om julle medegelowiges met julle hele hart te vergewe. Tot sover uit die woord van die Here vanmôre. Sal jy dit asseblief saam met my 'n oomblik bid, want hierdie is 'n teks wat ons naby aan die hart raak. Hemelvader, u woord is baie reguit vandag. En vergifnis is 'n ding waarmee ons elke dag te doen het. Dit is 'n ding waarmee almal van ons dikwels sukkel. Ons verstaan so min hiervan. En daarom wil ons vra dat u vanmôre deur u Gees iets vir elkeen van ons sal gee wat ons kan verstaan. Ons weet hoe dit is om in verhoudinge te staan wat nie is soos wat u dit wil hê nie. Dis baie keer tot binne in ons huis, in ons familiekring, by ons werk. En ons wil vra dat u vanmôre vir ons u hart sal wys en ons meer sal maak soos wat u wil hê ons moet wees. Laat u koninkryk kom en laat u wil geskied vanmôre hier waar ons saam is. Amen. Vriende, die storie wat Jesus hier vertel, is 'n storie wat baie nou verweef is met wat Jesus elke dag in die hemelpoorte gesien het. 'n Oneindige, genadige Vader wat vergewe. 'n Mensdom wat 'n rekening van skuld opgebou het, wat onbetaalbaar duur geword het en nooit vereffen sal kan word nie. Elke keer as ek nie soos die Vader opgetree het nie, is dit by my skuldrekening geplaas. Teen hierdie tyd van my en jou geestelike lewe behoort ons te weet dat ons soos die Vader behoort op te tree. Dat ons sy manier van optree alreeds ken en dat ons weet hoe hy reageer. Ons weet hoe hy altyd met liefde en met nederigheid mense eerste stel. Ons weet dat ons Vader nie iemand is wat sy eie ego wil streel nie en dat hy nooit sy eie ek handhaaf nie. Ander mense kom altyd eerste. Hy dien met oorgawe. En toe Jesus na die wêreld toe gekom het, het hy hierdie kernkaraktertrek van God so aan ons oorgedra. Hy spel dit vir ons uit op 'n stadium waar hy sê, ek praat net oor die dinge wat ek my Vader hoor praat, en ek doen net die dinge wat ek my Vader sien doen. Daarom weet ons dat Jesus is 'n betroubare voorbeeld van hoe om op te tree binne die wil van God. En soos wat God se hartklop ook is. Die Bybel leer vir ons dus uit die lewe van Jesus ook hierdie kerngedagtes, wat dit beteken om mense eerste te stel, jou eie ego te laat staan, te vergewe, vry te spreek en aan te gaan. Elke keer wat ek en jy sukkel of nalat om die goeie te doen wat Jesus gedoen het, is ons besig om 'n sondelas op te bou. Elke keer dat ek iets onnodig doen, soos wat Paulus dit sou geskryf het, ongeduldig is, onvriendelik is, jaloers optree, vertel hoe goed ek eintlik is en hoekom my mening eenvoudig gehoor moet word. Elke keer dat ek vol is van myself, as ek onwaardig optree of my eie belange voorop stel. Elke keer as ek kort van draad is, boekhou van die kwaad, my verlekker in iemand se swaar kry en dink dat dit sy verdiende loon is. Elke keer dat ek ander se foute aan die groot klok wil ophang, dan is die liefde van die Here nie in my nie. Dan het ek nie sy karaktertrek wat deur my vloei nie. Dan is ek besig met my eie koninkryksding. En die skuldlas word onbetaalbaar duur. Dit is die gelykenis wat Jesus in Matteus 18 vertel. Wat eintlik vertel van God se karakter. Waar mense om miljoene skuld
die skuldlas onbetaalbaar groot geword het, en Jesus dit eenvoudig afskryf, vergewe, volkome, as ons daarvoor vra. En dan kom die tweede deel van daardie gelykenis om te sê, maar wanneer ons dan die vergifnis van Jesus Christus ontvang het, wanneer ons sy vryspraak verstaan, dan beteken dit dat ek en jy daardie vryspraak net so moet gaan leef vir ander mense. Wanneer ons dan iemand anders sou nader, wat ons 'n klein bietjie skuld, en ons tree nie op met die karakter van God nie, dan is die prys daarvoor duur te betaal. Dan kom die folteraars, wat elke sent uit jou sal pers. En so het die kruislas 'n onbetaalbare berg geword, totdat Jesus eendag onherkenbaar vermink met 'n kruis geloop het en gesterf het aan 'n kruis. En daarmee het hy die onbetaalbare skuldlas in een dag vereffen. Ons skuld op hom geneem en vir alles betaal, vrygespreek en herstel, nuut gemaak en skoon gewas. En nou leef ek en jy met daardie vergifnis. Mense sal my baie keer vra, hoe werk die vergifnis dan van nadat Jesus gesterf het? Jy sien, want Jesus se kruisdood het nie net gegaan vir sonde wat reeds gepleeg was en verby is nie. Hy het ook gesterf vir die sonde wat nog in die toekoms gedoen sal word. Vergifnis is nie afhanklik van vryspraak nie, alhoewel dit iets vertel van ons karakter. Want die oomblik wat ons sê, Jesus se kruisdood plus my belydenis sal vir my die ewige lewe gee, is ek besig met 'n sektariese plus beginsel. En by God is daar nie 'n plus beginsel nie. Want as jy die som sal omdraai, dan gaan jy sê, as ek nie belydenis het nie, dan is die kruisdood van Jesus nie goed genoeg nie. Dit maak mos nie sin nie. Die kruisdood van Jesus is of goed genoeg, of het nie bestaan nie. Jesus se opstanding het of gebeur, en daarmee is die vergifnis vasgemaak vir alle eeue vorentoe, of het nie gebeur nie. Dis waarby Pinkster gaan stil staan. As ons dus begin praat oor die vergifnis van Jesus, wat deur die kruisdood aan die kruis 2000 jaar gelede plaasgevind het, dan kyk Jesus ook vorentoe na al die geslagte wat daarna gaan kom, en ook nie net tot vandag toe nie, maar ook môre en volgende week en volgende jaar en oor 10 jaar en oor 100 jaar en oor 1000 jaar sou die wêreld so lank bestaan. Ons weet nie. Dit kan oor 10 sekondes ophou of dit kan oor 10 miljoen jaar nog daar wees. Wat ons wel weet, is dat God se genade so groot is, dat dit nie boekhou van die kwaad van die verlede of die toekoms nie, en dat dit vergewe, onvoorwaardelik, volledig, onverstaanbaar groot, want ons as mense kan dit nie begryp nie. Die oomblik wat ons God kan verstaan en begryp, is hy nie meer God nie. Hy is groter as wat ons dink en optree. Daarom weet ons, vir elkeen van ons wat vanmôre hier sit, as ons glo aan die verlossing van Jesus Christus aan die kruis vir ons sondes, dan beteken dit ons is vrygespreekte volgelinge van Jesus. Daar is 'n groot verskil, en dit het ek al 'n paar keer ook gesê, daar is 'n groot verskil tussen iemand wat sê ek het Jesus aangeneem as my verlosser, en iemand wat 'n disipel van Jesus Christus is. Iemand wat kies om soos hy te wees, te alle tye. Jesus roep vir ons op, en die Bybel roep ons op, om nie net Jesus te aanvaar as verlosser nie, maar om sy karakter in ons karakter in te trek. En te vra dat hy ons karakter sal verander, sodat ons lyk soos hy, sodat ek meer van Jesus in my sal hê. In die bergpreek vertel Jesus, dat ons ander moet vergewe, soos die Vader ons vergewe het. En as ons nie ander wat teen ons sondig vergewe nie, sal die Vader ons ook nie vergewe nie. Dit klink nogal erg.
Want dit gaan, vriende, oor die karakter van God, wat hier baie mooi uitgedruk word. Jesus sê nie vir ons, die Vader sal ons moontlik kan vergewe as ons mooi vra nie. Hy sê ook nie dat hy kan vergewe as ons nie eers ons naaste vergewe het nie. Die karakter van God is om te vergewe. Al kom daar niks van die oortreder se kant nie. Nou vir 'n oomblik gaan jy nou dink, hierdie twee sinne wat ek nou gesê het, is glad nie belangrik nie, jy kan dit maar vergeet het. Maar jy gaan later sien dat hierdie twee sinne weer terugkom na ons toe. Die karakter van God is nie om te sê, ek kan vergewe, sou jy my vra nie. Want God se karakter is om te vergewe. Dit is moontlik nie, dit is 'n realiteit. En die tweede ding wat daarmee saamgaan is, Jesus verwag nie van my, God ons Vader verwag nie van my, om iemand te vergewe eers as hulle my om vergifnis gevra het nie. Die aksie van die oortreder is nie belangrik nie. Dis die karakter van die persoon wat belangrik is. Ek dink dit is dalk nog moeilik, want vir my voel dit moeilik om mooi te verstaan en mooi te begryp. En ek besef hoe ek sukkel om dit oor te dra, maar hopelik soos ons aangaan sal ons dit beter kan begryp. Jesus kyk hier na die kernwaarheid van vergifnis en die menslike manier van kyk na vergifnis. Want ons weet nou al, daar is twee koninkryke waarvan Jesus praat. Daar is die menslike koninkryk, ons het al baie oor gepraat, so ek gaan nou weer te lank daarby stil staan nie. Maar binne die menslike koninkryk is vergifnis 'n woord wat gebruik word met sekere reëls. En in God se koninkryk is vergifnis 'n woord wat gebruik word met 'n ander stel reëls. En ons moet die twee verskille kan raak sien, om te weet in watter koninkryk opereer ek nou eintlik. Waar hoort ek tuis? Hoe behoort dit te wees? Daar is 'n groot verskil tussen iemand wat vergewe wil wees en iemand wat net uit die moeilikheid uit wil kom. By my by die werk hoor ek elke dag as iemand ergens iets nie reg gedoen het nie, sorry. Ek hoor sorry waarskynlik 50 keer 'n dag. En sorry beteken niks. Sorry beteken jy het my uitgevang en ek moet nou seker maar iets sê om uit die kantoor uit te kom. En daarom dink ons, omdat dit die manier van doen is, kan ons dit in ons eie verhoudinge ook doen. As ek maar net sê sorry, dan is die geveg verby. Dan moet jy nou vergewe en dan moet ons nou weer teruggaan na alles wat normaal is. In God se koninkryk werk dit glad nie so nie. God se koninkryk het totaal ander reëls wanneer dit kom by vergifnis. Mense kan verskonings uitdink en redes ophaal om te verduidelik hoekom hulle iets nie gedoen het nie. Maar dis eintlik 'n dieper karakterprobleem. Want jy sien, as ek agterkom in 'n gesprek dat ek het iets verkeerd gedoen, dan voordat ek wil sê sorry, moet ek eers evalueer vir myself, is dit die moeite werd om my lewe hieroor te verander? Gaan ek in die toekoms anders optree? Want as ek net sê sorry en môre doen ek weer dieselfde ding, sal hy verhouding nooit herstel nie. Dit sal altyd in dieselfde gemors bly. Om te sê ek is jammer oor iets, beteken ek moet my houding verander daaroor, beteken ek moet my gedrag daaroor verander, beteken my karakter moet verander. Want as ek nie anders gaan wees nie, gaan ek nie anders optree nie. En ek kan net anders optree soos Jesus, as ek Jesus se karakter in my het. Solank as wat ek sê, Jesus is reg, maar ek het my eie karakter, gaan dit nooit werk nie. Dis hoekom ons so sukkel. Dis hoekom ons so sukkel om heiligmaking te kry. Dis hoekom ons so sukkel om geestelik te groei, om regtig 'n rolmodel te wees vir ons jonger geslagte. Want ons het nog nie by die punt gekom dat my karakter verander word totdat ek soos Jesus is nie.
Dat ek soos hy dink, soos hy lief hê, na myself kyk soos Jesus, en na vergifnis kyk soos wat Jesus daarna kyk nie. Want in ons koppe is vergifnis om in die moeilikheid uit te kom. En in Jesus se kop is vergifnis om 'n Godse karakter met jou saam te dra. Dit maak ons nie volmaak as ons dit doen nie, want ons kan nie soos God wees nie. Maar elke keer wat ek buite sy karakter optree, is ek besig om binne in my eie karakter op te tree. En dis waar die probleem lê. Daarom vriende, vergifnis is 'n karakterprobleem. Om werklik te vergewe, vra soms diep eerlikheid, ernstige gesprekke, soms selfs met 'n beraader daarmee saam, en dikwels 'n diep, eerlike, pynlike verandering. Dis om te besef dat ek verkeerd is, en ek wil die tipe mens word wat nie so iets kan of wil doen nie. So as ek God sou vra vir vergifnis, hier kom die praktiese deel nou vir onsself. As ek dit sou vra, dat God my moet vergewe, soos wat ons gereeld doen in ons gebed, Here vergewe my my menigvuldigende sondes, dan besef ons eintlik maar net, ek is uitgevang. Ek sê sorry, terwyl ek weet, ek gaan môre, oormôre, volgende jaar dieselfde ding weer doen. En dit is nie om vergifnis te vra binne in God se karakter nie. Om vergifnis te vra binne in God se karakter is om te sê, Here, ek besef dat hierdie manier van praat, hierdie manier van doen, hierdie manier van leef, is nie soos wat U dink en leef en doen nie. U sal nie geld so hanteer nie, U sal nie U mond so hanteer nie, U sal nie U werk so hanteer nie, U sal nie mense so hanteer nie. En omdat ek graag in U karakter wil wees, daarom vra ek vergewe my, want ek wil anders wees. Ek wil in die toekoms anders optree, anders dink, anders doen. Ek wil soos God daaroor dink. Ek wil soos God optree hieroor. En daarom vra dit 'n karakterverandering, nie net 'n vergewe my nie. Dikwels dink ek, ons moet minder sê vergewe my en meer die vraag vra, Here, wys my, hoe kan ek die tipe mens word wat U wil hê ek moet wees? Dit het te maklik geword om te sê, vergewe my sondes. Van daarmee wil ek eintlik net sê, ek wil uit die moeilikheid uitkom. Ek wil beter voel oor myself, ek wil aangaan met my lewe. Die vraag moet wees, hoe word ek die tipe mens wat God wil hê ek moet wees? En as ek dan agterkom dat ek verkeerd opgetree het, en ek kom agter hoe God wil hê dat ek moet optree, dan kan ek begin vra, en dan kan ek begin dink oor vergifnis, dat hy my sal wys hoe ek die mens kan word wat soos hy is. En vriende, dit het ek agtergekom, is 'n pynlike proses. Geestelike groei is nie 'n eenvoudige proses nie. Geestelike groei is nie om te sê ek is jammer en ek gaan aan met my lewe nie. Geestelike groei is nie om Jesus aan te neem as jou verlosser en dan gaan ek maar net aan met my lewe nie. Dit beteken my karakter moet verander in 'n wêreld wat nie daarvan hou nie. 'n Wêreld wat dit nie ken nie. 'n Wêreld wat nie gemaklik is daarmee, dat ek soos Jesus optree in hierdie wêreld nie, en tog is dit die ding waaroor die mense die hongerste is. So kom ons gooi die proses gou-gou 'n bietjie om. Iemand kom vra jou, iemand kom jou te na, en hulle kom vra jou om vergifnis. As iemand na ons toe kom en hulle vra vir vergifnis, en ons weet hulle bedoel dit nie, dan gaan ons baie keer deur die proses om te sê, ja, okay, dis alright, kom ons gaan aan. Maar eintlik diep binne in my het ek 'n wrok begine opbou. Want jy dink nie, jy kom my as mens te na. Jy is nie ernstig oor hierdie verhouding nie. Daarom maak jy net wat jy wil. En terwyl ek daardie wrok in my dra, begin ek daardie persoon later vermy.
En begin daar 'n bitterheid in my ontstaan, oor dit wat hulle my aangedoen het. En nou moet ek jou vra, hoe lyk dit binne in God se karakter? Is dit hoe God optree wanneer ek en jy om vergifnis vra en dit nie bedoel nie? Nee, hy vergewe onvoorwaardelik. Hy dink nie weer daaraan nie. Die Bybel vertel vir ons dat hy vat ons sondes van ons af weg, so ver as wat die ooste van die weste af is. Nou probeer gou stap van nou hierdie punt is oos. Probeer gou nou stap in 'n westelike rigting en kyk 'n bietjie of jy wes gaan vind. Dis onmoontlik. God vat ons van ons sondes van ons af weg so ver dat hy dit nooit weer kan bereik nie. Nooit ooit weer nie. Noord en suid kan ons gaan bepaal. Ons kan 'n vlakkie indruk en sê, dis die Noordpool, dis die Suidpool. Ons kan nie wes nie, daar's altyd meer wes van wes. Daarom sê, is God se genade en sy vergifnis, al het hulle dit nie bedoel nie, al het hulle dit net gesê, sorry om uit die moeilikheid uit te kom, is sy vergifnis volmaak. Hy dra nie 'n wrok daaroor nie, hy dink nie weer daaraan nie. Hy sal wil hê dat ek en jy moet soos hy optree. Dat vergifnis is 'n stuk genade wat onverdiend is en met oorgawe gegee word. En dit vra 'n enorme pynlike prys van die persoon wat vergewe. Dit kos 'n prys. Vriende, dit is onmoontlik om God se enorme, liefdevolle en genadige vergifnis vir my te begryp en ook onverbiddelik hard en sonder vergifnis teenoor ander mense te kan optree. Dit is onmoontlik. As dit vir ons gemaklik kom, dan verstaan ons net nie God se karakter nie. Wanneer ek God se sagte hart vir my ervaar, sal dit my lewe verander. En as my lewe verander, sal ek soos hy kyk na die lewe om my. Sy gesindheid sal dan in my wees en sy karakter sal deel word van my lewe. Hier op aarde is vergifnis nie dieselfde as dat 'n verhouding sal herstel nie. Want om 'n verhouding te laat herstel kom van twee kante af. En as die ander persoon nie herstel wil hê nie, is herstel onmoontlik. Dit kom van twee kante af. Die Here het nie voorwaardes hoekom hy vergewe nie. Die Here se vergifnis is nie afhanklik van, as jy op die regte manier vra, dan sal ek vergewe nie. Hy vergewe omdat dit sy karakter is, nie oor iets wat ek en jy gedoen het nie. As ek en jy dus meer en meer soos Jesus wil word, dan beteken dit ook my vergifnis vir ander mense is nie afhanklik van of hulle dit bedoel of nie bedoel het nie. Vergifnis is vergifnis, soos wat Jesus dit gee. Vergifnis kan diep letsels laat. En die pyn wat ons aangedoen het, kan 'n diep rou seer oopkrap. Wat 'n mens eerder sou wou toehou, en wat ons dalk baie keer sorgvuldig oor jare heen toegesmeer het. As ons God se hart vir onsself wil hê, wat ons sondes vergewe, selfs al het ons dit keer op keer gedoen, 70 maal 7 keer, doen Jesus dit met sy karakter nog steeds. Jesus kom praat en daarmee wil ek graag afsluit vanmôre, want ek besef hierdie onderwerp dis diep, dis nie eenvoudige goed hierdie nie. In Esegiel 36 is die pragtige gedeelte van Jesus wat deur Esegiel met die volk praat terwyl hulle in ballingskap is. Dan vertel hy vir hulle, julle het oortree teen my, julle het my nie gedien nie, julle het my nie gevolg nie, ek was julle God, maar julle was nie my volk nie, julle wou nie 'n pad my loop nie, daarom het julle in ballingskap geëindig, en julle betaal op die manier vir julle skuld. En dan sê die Here, maar ek sal julle kliphart uithaal, en ek sal vir julle 'n nuwe, sagte hart gee. En as jy daai gedeelte gaan lees, ek het dit vanoggend weer gelees,
Dit vertel van God se karakter. Hy sê, omdat die mense julle spot, want hulle sê, julle is die volk van God, en kyk waar sit julle, sê hy, my naam word geaffekteer daardeur, my karakter word geaffekteer deur die manier hoe daardie mense praat, daarom op grond van my karakter gaan ek julle verlos. Op grond van my naam gaan ek julle uitlei uit ballingskap uit, gaan ek die kliphart uithaal, gaan ek julle sagte hart gee, gaan ek weer maak dat julle my volk sal word, want my karakter, my naam is op die spel. Vriende, ek en jy dra die naam van God met ons saam, oral waar ons beweeg. En as ons 'n voorbeeld vir die wêreld wys, waarin ons in ons eie koninkryk optree en hier stoei en gemaklik met vergifnis omgaan en dit weerhou soos ons lekker kry en 'n wrok dra soos ons lekker kry en net uit moeilikheid uit wil bly soos wat mense doen in hierdie koninkryk, dan kan ons nie die naam van God verteenwoordig in die wêreld nie. Dis 'n onhoudbaarheid. Daarom is my gebed aan die einde van dit alles, ek en jy het waarskynlik diep tyd nodig om diep te dink oor maniere waarop ons vergewe en vergifnis vra. En dit kan so eenvoudig wees soos in jou verhouding met jou man of vrou of met jou kinders, met jou ouers, met jou familie, by die werk, in die kerk. Dat dit ook eerder moet stadiger wees met sorry sê en dat ons eerder saam by die voete van die Vader gaan kniel en sê, Here, wys my hoe lyk 'n hart wat vergewe. Wys my hoe lyk 'n karakter wat kan vryspreek. Leer my om u karakter raak te sien en doen die operasie, haal die gemors uit en sit die skoon nuwe goed in. Haal die kliphart uit en sit die nuwe hart in, want my gretigheid is om soos u te wees. Nie net uit die moeilikheid uit te bly nie. Mag die Here vir my en vir jou hierin met sagtheid help, as ons soek om te vergewe, en nie goedkoop te vergewe nie, maar bloeiende, doodgaan manier te vergewe. Vir hulle wat dit waarskynlik nie verdien nie, maar omdat dit God se karakter is, kies ek om dit my eie te maak. Kom ons bid saam. Hemelvader, dit is so maklik om net oor die mooi goedjies te praat. En hierdie goedvoel oomblikke te kan onderstreep. Maar iewers weet ons dat ons geloof kan nie in 'n kinderfase bly nie. Iewers weet ons dat ons geloof moet oorgaan na volwassenheid toe. Ons is dit verskuldig aan onsself en aan U en aan hulle wat naby aan ons leef. Ons is verskuldig aan 'n wêreld wat mekaar verskeur. Dat daar iewers tussen 'n wêreld waarin mense mekaar goedkoop en verskeurend hanteer, daar opregte voorbeelde sal wees van mense wat 'n spieël kan ophou van so dink die Vader, so vergewe die Vader, so leef die Vader. Dankie dat Jesus vir ons daardie spieël kom ophou het. En dankie dat ons 'n praktiese voorbeeld het van 'n mens op aarde, waar dit nie net in 'n Bybel geskrywe staan in die Ou Testament nie. Maar dat ons in die Nuwe Testament iemand kan sien wat tot die dood toe bereid was om te vergewe. Vader, vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Here, ek koms nog glad nie daar nie. Ek sukkel nog hiermee. En hier en daar is daar
tye en plekke waar vergifnis vir my maklik kom, en dan is daar kere en tye wat vergifnis diep sny. Daar is tye wat ek moet gaan vergifnis vra. Maar Here, laat dit wees omdat ek opreg is en nie net omdat ek die kwaai verhouding wil probeer vermy nie. Maar omdat ek regtig soos U wil wees. Leer my om so te vergewe, maar maak my eerder U karakter leef, U karakter wees. Want dan weet ek sal vergifnis baie makliker kom, natuurlik kom. Laat hierdie tipe leefstyl vir my 'n gewoonte word. Maak ons nuut. Maak ons Godskinders. Disippels van Jesus. Amen.